How are your Afrikaans listening skills? First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? 'n Vrou en 'n man gesels terwyl hulle na 'n gym-skedule kyk. By watter klas gaan hulle aansluit? Kyk, hulle het selfs 'n warm yoga-klas. Jy is reg. Maar kyk na die tyd. Dit het al klaar begin. So wat van die een? Daar word gesê dat Pilates goed is vir jou liggaam. Wel, ja, maar dit is 'n hele uur en 'n half lank, so ons gaan nie tyd oor hê om te gaan draf nie. Wat van iets korter? Ja, wat van die een? Dit lyk goed, maar ek het nie my swemkostuum by my nie. Moenie bekommerd wees nie. Jy kan een hier leen. Kom ons gaan dan vir die een. Dis kort, so ons sal na die tyd kan gaan draf en strekoefeninge doen. By watter klas gaan hulle aansluit? ‘n Vrou en 'n man gesels terwyl hulle na 'n gym-skedule kyk. By watter klas gaan hulle aansluit? Kyk, hulle het selfs 'n warm yoga-klas. Jy is reg. Maar kyk na die tyd. Dit het al klaar begin. So wat van die een? Daar word gesê dat Pilates goed is vir jou liggaam. Wel, ja, maar dit is 'n hele uur en 'n half lank, so ons gaan nie tyd oor hê om te gaan draf nie. Wat van iets korter? Ja, wat van die een? Dit lyk goed, maar ek het nie my swemkostuum by my nie. Moenie bekommerd wees nie. Jy kan een hier leen. Kom ons gaan dan vir die een. Dis kort, so ons sal na die tyd kan gaan draf en strekoefeninge doen. Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time.